Good evening and welcome to Sports Federation TV, the show where we chat about all codes of sport which are affiliated to the Western Cape Provincial Sport Confederation and affiliated to SASCOC. Good evening, my name's Alton. Tonight we talk about ringball, we talk about ladies baseball, we chat bodybuilding, we talk badminton, and we talk equestrian sport. To kick us off, Mr. Donovan, alright? I'm fine, man. Elton, thank you for having us here. Good. Jaydin, alles right? Ja, alles is alright. Dankie Elton. I say. Wat is ringball? Ringball. Wat is die Afrikaanse naam van ringball? Kijk, ringball in Afrikaans is mos nou ringbal. Hulle noem hom sy pa naam korfbal. Hy kom van korfbal af. As die naam wat ek soek. Ja, maar 2007 moes hy mos nou toe verander word. Ons by SASCOC geregistreer het. En ja, maar die sport kom al lank aan. Hy sal 113 jaar oud al. So hy kom al 'n redelike tyd aan. Wat is ringball? Donovan, verduidelik vir my. Hoe verduidelik jy vir ou as ek nou vir jou vra wat is ringball? Kijk, ringball. Ik is zeker Johan van den Berg. En Wijnand Zijman het al reeds veel verduidelijk. Maar ringball is een mix tussen basketball en netball. You know, het wordt gespeeld basically on a netball court. It's divided into three spaces: defenders, midfield, and the shooters. So the balls must be transferred from the defender to the midfield to the shooters, and then the shooter must shoot the ball into the hoop for a point. So can I dribble with the ball from my third right the way through, Jaydin? No, you can't. You're not allowed to. The ball have to go straight through all the blocks, like from your defensive block, then your midfield block, and then to your shooters. And from there, outside that half moon circle, they can shoot in for the 2 points. So you're only restricted to your That's perfect. stukkie That's correct, van die baan. That's reg. You're not allowed to leave your block. If you leave your block or if you touch the line even, then it's a turnover. But doesn't that restrict you as a player? I mean, you're both players. Doesn't it restrict you because now you've only got a small space to move in? How do you manage that? Kyk, as jy eintlik so klein soos dit lyk jy. Met jou kyk is 3 verdedigers en as dit mos nou jou 3 doele in die een blok mos. Ek praat nou van my kant af. En as ek moet aan die bal gedraai het byvoorbeeld van hulle doele af, dan moet ek dit mos nou deurstuur na my midfield toe. Maar hulle begin van 'n punt af om vir hulle spasie te skep voor om uit te breek om die bal aan te val sodat die bal kan deurgaan na ons doelskieters toe. Maar dit is nie so moeilik soos dit lyk nie as jy slim speel. Ja. As jy slim speel. En die punt is ek dink wat Jaydin probeer sê is die spasie is klein miskien, maar jy het 2 sekondes om die bal te versprei. Oh. So as jy langer as 2 sekondes die bal hou, dan is dit ook 'n turnover. So you know, ek dink hulle het 'n groot space nodig om in 2 sekondes te beweeg. En dit is 'n vinnige game omdat die rede wat dit net 2 sekondes het vir die bal. Dit som ja. Net so jy moet basies regtig op jou voete dink. Baie vinnig. A bit like basketball to a degree. But you also have to think in terms of spatial awareness. Yes. Because you got to move into open space. Yes, 100%. As I explained to the lady earlier, if you have the ball, they can't defend you. But now there's 3 defenders for 2 players, for 2 of your teammates. Yeah. So it's difficult to distribute the ball. So the 2 players must really be creative and run into spaces and create that option for you to distribute the ball. How big is the sport? I mean, it sounds exciting, and it is exciting, and it's a fast game. How big is the sport? Dit is nog in development stages in die Weskaap. Maar Gauteng se wêreld en alle ander provinsies is redelik groot, soos byvoorbeeld Natal ook ewen. Is redelik groot daar en jaarliks as die nasionale kompetisies gespeel word, dan is daar groot massa spanne, mense wat ondersteun selfs die spelers. En daar's omtrent hoeveel verskillende distrikte, ja, federasies. Daar's omtrent so 18 ja, of meer miskien. Okay. Die grootste is Gauteng Noord, wat ons almal ken vir hulle as Noord-Transvaal, die blou bulle. Ja. Hulle is die grootste. Van hulle ringbal alreeds in hulle skole as 'n sport. Ja. So hulle is verskriklik groot en hulle is redelik goed. Jy praat nou van skole. Hoe geformeer het ons 'n liga in skole of is dit maar net as jy lus het dan kom speel jy maar vir ringbal in 'n klub? Glad nie so nie. Ons is al nou 'n bietjie meer gevorderd al. Ons het al 6 skole waarmee meneer van der Berg ook betrokke is. Hy's Berghard daar met hulle en dan
speel hulle ook soos 'n proewe, hulle proef ook en dan as hulle span kry, dan het ons die sekere groep wat ons nou opgaan, maar hy is verskillend vanaf die senior toernooie af, ja. En is dit meeste in Atlantis, want hy is mos nou die meier van Atlantis, nou Johan? Man. Ja, hy doen baie harde werk in Atlantis vir die gemeenskap in algeheel. En hy is Atlantis, dan is as hier en daar so Ceres ook, het ons ook benader. En dan Helderberg, daar ook, ja. Ja, en Darling, ek het Darling. laas gehoor uit 'n skool in Darling ook, ja. So. Ja, so dus, ons gaan nou al verder. Ja. Nice. En in terme van julle speelloopbaan, hoe werk dit by jou, Donovan? Hoe lang speel jy nou die game? Ek speel nou van 2015 af. Ek het 2015 het Johan van der Berg vir my introduce in die game. En ek het dit baie geniet. Toe ek hom eerste keer speel, toe het ek hom gelove en ek het nooit weer teruggedraai nie. Ek het gespeel, ek het begin as 'n senior speler, soos in die A-span van WP. So maar net so. So maar eerste jaar. Net so. Hy het goeie training gekry. Goeie opleiding. Ja, Hy het reg begin. Yes, ja. Okay, En dis belangrik jou coaching. Dan bestaan ons mekaar. Ja. Want as baie weinig dat 'n ou sommer begin en sommer in die A-span. Verstaan jy? Ja, so hy moet talent hê. Ja, baie goeie opleiding en talent, baie belangrik. So ja, van 2015 af en ja, ek speel nou nog. En jy, Jaydin? Ek het al 2005 die sport begin nou. Ja, so is 'n hele eeu weer. Hy was nog op laerskool. Ja, en van daai tyd af het ek mos nou soos ek die nuwe naam is nou Cape Winelands, maar ek het Boland daai tyd gespeel. Ja. En SA's ook gekry daai tyd. En 2014 het ek WP, Weskaap WP verteenwoordig. Was het 2015, toe ons samen in een span, ek en Donovan. Toe is nou die liga gewen daar. Kijk, je begin was nou op die B-liga, nasionale vlak. Ja. En toe ons nou veronderstel om op te skuif, maar toe is een bietjie laat aangaan, want ons een bietjie onvoorbereid geweest. Hy is 'n harde liga. Maar en toe is aangegaan 2017, 18 het ek nie gespeel nie. En toe het ek weer 19 gespeel, toe is weer liga gewen, so die skuif ons op na die A-liga toe. Hoe sterk is ons spanne hier in die Weskaap en veral in Kaapstad teenoor Noord-Transvaal en daai manne? Aangesien dan nou hulle so gereeld speel en ons is so geformeerd nie. Kyk, WP is natuurlik 'n baie goeie sportprovinsie. Ons doen altyd goed in ons sport. Ek dink WP is een van die mees competitive provinsies waar dit by sport kom. Ons is nog nie op Gauteng Noord se level nie, om eerlik te sê. Gauteng Noord, omdat hulle al uit die skole uitkom, verstaan jy, het hulle meer ervare, maar ons is baie goed. Ons het verlede jaar hulle B-span gewen, verstaan? So om hulle B-span te wen beteken dat jy kan compete in hulle A-span. Ja. So ons ontwikkel baie goed. WP Ringball groei verskriklik elke jaar. So ons is baie beïndruk en ja. Waar speel julle ligas? Is hoor net van Atlantis, waar speel julle seniors? Kyk, die seniors, dis nou mans en dames. Ons speel ligas by elke hoe kan ek sê, elke plek is. Elke klub. Ja, elke klub, ja, so regte woord. Elke klub, soos in Strand het ons ligas, ons het in Perro, Bellville, en dan is dit mos nou Atlantis. En Ceres, ja. Maar ons is nog besig om soos vir Saldanha ook te benader. Weer een so aan so harde werk daar. Man, ek werk baie hard. Hy man werk baie hard vir Ringball. Dankie Johan vir al jou harde werk. Ek weet jy hou ons dop, maar alle voorspoed van al die harde werk wat jy doen. Here is the result of one man's hard work in a community that changes lives. These guys' lives have been changed by one person's dedication and commitment. Johan, we salute you. Yeah, we do. In terms of the game itself, is it only a male versus male? Is it male versus female? Is it gemengde spanne, hoe werk dit? Kyk dit dan af. Kyk, as jy begin met development, beginstages, dan kan jy nog so 'n man en 'n vrou teen mekaar laat speel. Hulle ken mos nog nie die sport nie. Maar sodra dit professioneel begin raak, even klub liga wedstryde, dan is dit mans teen mans, vrouens, dames teen dames. Wat kan ons doen om die sport groter te maak in julle opsigte? Kyk, bemarking speel mos nog 'n groot rol in die veld en dan soos ek en hy het ons ook ons eie tipe manier van bemarking in die sport.
ons maak ons eie tipe nuusbrokkies rondom die sport en dan share ons dit Ja, het word gedoen nuus om 7. Waar sit julle? Nee, dis net op Facebook elke week en dan het ons so net so 'n nuusberiggie oor die vorige week gebeur het en wat nog gaan gebeur miskien die naweek. Nice. So net om ons viewers net op to date te hou. Kyk soos hy het mos 'n hele vrag followers op Facebook en Instagram. Hy gaan nou meer famous word. Dit en dan het ek ook nog so 'n paar keer daar so ons share dit so en die mense sien en hulle dan vra hulle ook soms waaroor gaan dit en dan so verduidelik ons ook vir hulle. Finansies is altyd 'n probleem. So ek dink as daar miskien meer borge kom om vir ons miskien te help, dan sal dit meer mense belangstel, verstaan, om by sekere plekke of om by games uit te kan kom. Want jy weet Johan van der Berg weer eens, ek gaan weer sy naam noem. Jammer dat ek nog my sê my hy sit baie in. Ja. Veral in Atlantis, want Atlantis daar moet 'n bus of 'n taxi uit Atlantis kom om in Parrot te kom, verstaan jy? So dit moet eers vandaan af kom. Iemand moet dit borg. So as ons meer borge kan kry, kan ons definitief die sport ontwikkel. Meneere, dankie vir julle passie vir die sport. Dankie dat julle so baie insit. Nie net vir julleself nie, maar ook vir die juniors en help om die mense deur te bring. Ons sal definitief hy berigte uitcheck. Asseblief man. En share. Dankie alle voorspoed vir die toekoms. Ja, dankie man. Elton. Let's take an ad break and when we come back, we'll be chatting bodybuilding. See you now.